Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die woord sê in Matteus 6 vers 24 in die eerste gedeelte: Niemand kan twee here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. As jy hierdie waarheid jou eie kan maak, sal dit jou hele lewe verander. Ja, jou huis is belangrik en jou besigheid maak saak. Jou familie, huwelik, kinders en toekoms maak alles baie saak. Maar daar is een ding wat meer saak maak as al hierdie dinge saam. En dit is Jesus Christus. Volgens hierdie skrifgedeelte is daar nie so iets soos twee eerste plekke in hierdie lewe nie. Jy kan nie jou loopbaan en Jesus eerste stel nie. Jy kan nie geld en Jesus eerste stel nie. Jesus stel dit baie duidelik. Geen mens kan twee here dien nie, want een sal altyd voorkeur geniet. Jesus ding nie meer vir tweede plek nie. Hy wil eerste wees. En as hy nie eerste in jou lewe is nie, dan is al die druk op jou om alles in jou lewe bymekaar te hou. Maar wanneer jy hom eerste plaas in jou lewe, dan kom alles onder sy sorg. Wanneer jy God eerste stel, plaas jy jou lewe in die veiligste hande wat jy dit ooit in kan plaas. Wanneer jy hom eerste stel, volg guns. Deure gaan oop. En die visie wat God vir jou lewe het, begin skielik lewendig word. Dan seën hy die werk van jou hande en bring geleenthede oor jou pad wat nie beperk word deur jou agtergrond, jou opvoeding of al die terugslag wat jy gehad het in jou lewe nie. Wanneer hy eerste is, word angs vervang met vrede en vrees met hoop. Here, vandag kies ek om U eerste te plaas in alles. Ek gee U my werk, my toekoms, my planne, my drome en my familie. Ek kies om U te vertrou met alles in my lewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.